always a dramatic entrance, Warp. Let's go after Zerg. Not today, Lightyear. For I started the self-destruct sequence on my way out. It is a moon of doom now. Self-destruct in 60 seconds. 60 seconds? All the time in the world. Nu is er de kans vlag. Een laatste eer aan die gevierde zangeres Janita Klaassen. College-overhede heeft het van die hand gewys. Een dankdienst is vanochtend in Centurion voor die zangeres Janita Klaassen gehou. Sy is maandagochtend in die ouderdom van 58 jaar in Tshwane oorlede nadat kanker van die thymusklier 10 jaar gelede by haar gediagnoseer is. Familie, vriende en bekendes in die musiekbedryf het in 'n stampvol kerk afskeid geneem van Klaassen, wat geliefd was en op baie mense 'n groot indruk gelaat het. En dit was haar wens dat 'n dankdiens eerder as 'n gedenkdiens vir haar gehou word. Die predikant, André Venter, het haar bestempel as een wat 'n vol lewe gelei en innerlike vreugde beleef het. Haar sangmaat van 23 jaar, Manuel Scorsio, saam met wie sy 350 konserte aangebied het, het 'n lied gesing wat spesiaal vir Klaassen geskryf is. Sy het haar debuut in 1979 gemaak met die lied Madeliefie. Sy het 'n luisterryke sangloopbaan van 20 jaar gehad en het veral bekendheid verwerf met haar liedere Rolbos, Meisiekind en Oorwinter. Sy was altyd so spontaan en vriendelik geweest. Sy was werklik 'n mens wat jy nie vergeet nie. Sy was 'n wonderlike mens en 'n wonderlike voorbeeld van almal van ons en ons sal haar baie mis. Dit wat sy my geleer het en die belewenis wat ek gehad het van haar uitlewing van haar geloof en haar stilte en haar grasievolle aristokratiese gees, sal ek in my lewe nooit vergeet nie. Ek het nie geweet so iets is moontlik nie. Die dood het haar weggeneem, maar hulle kan nie die erfenis, die herinneringe, die wat sy agter gelaat het, dis ons. Dit koester ek van haar as my sangmaat vir ewig. Ek is baie lief vir Janette. Sy word oorleef deur haar man Nick, haar seun Dani, dogter Hanelie en twee kleinkinders. Annemarie van Wyk, SAK, Centurion.